Gerry Coetzee is so thuis in die Suid-Afrikaanse kultuur soos Cook Sisters en Doilies. Hierdie oud swaargewig bokskampioen het onlangs 'n uiters gesogte toekenning in Hollywood ontvang. En ek het gaan hoor hoe gaan dit nog met die giftige regterhand. Op 8 April 1955 in Boksburg toe Gerhardus Christian Coetzee sy eerste skree gee, sê die suster wat ontvang, hierdie oukie gaan 'n bokser word. Haar woorde was skaars koud of op die ouderdom van 13 palm Gerry die Suid-Afrikaanse amateur liggewig titel in. Na meer as 200 seges in die ring as amateurbokser en 27 professionele oorwinnings waarvan 21 uitklophoue was, word Gerry Coetzee deur die meeste mense gereken as die beste bokser van die eeu. Is ek opgewasse vir hom vandag? Wel, kos hom vandag. Gerry, ek kan nie anders as om 'n heel eerste vraag te vra oor die legendariese regter. Jy het iets soos 23 operasies gehad. Handoperasies, ja. Dit is ongelukkig met die Mike Skutte geveg gebeur. Hy het gekeer met sy elleboog en dan slaan jy en dan breek die been en soos dit nou deur die rondes gegaan het, het ek al 4 gebreek. Maar ek het die begeerte gehad om 'n wêreldtitel te wen. En jy het soos 8 staalpenne of iets op in Ja, hulle het die penne verwyder. Ek het eintlik dit myself verwyder. Wat gebeur? Die hand is vreeslik geswel en dan die penne wat in jou is, begin sulke pyntjies maak. En dan het ek dit so gevat en gedruk dat die pen deurkom en trek ek die pen uit. Dit is by Dr. Boonzaai reis oorlede al vir 'n lang ruk opgeland en hy het vir my gevra, Gerry, luister. Wil jy jou hand reggemaak hê om klavier te speel? Of wil jy ek met jou hand regmaak om 'n muur te slaan? Dus sê ek vir dokter, ek wil die muur slaan. Het jy baie pyn gehad in baie van jou gevegte? Ja, ja. Ek moes houe terugtrek, anders waarskynlik het ek meer uitklophoue ook gehad. Min of meer 70% van my gevegte het ek met 'n gebreekte hand geboks. Ek wil teruggaan na jou kinderjare, toe jy was stil en teruggetrokke geweest. Ja, ek het vanaf ek my eerste dag op skool was, het ek eintlik nooit vriende gehad nie. Ook nie vriende huis toe gebring, skoolmaatjies nie. Ek was gelukkig om alleen te wees. Maar my ouers het my vroeg in graad 1 gesit op 'n 4-jarige ouderdom en klein poses het ek huis toe gehardloop na my ouma hulle toe en die hoofseun het my so 'n paar keer gevang en na die hoof toe gevat en toe het hulle uitgevind ek is 4 jaar oud. En dis ek die volgende jaar op 5 skool toe en regdeur my skoolloopbaan het ek waarskynlik 1 vriend gehad. En jou ouers, dit was gewone, normale mense soos ons almal se ouers. Grondvlak mense, ja. My pa was 'n motorwetkundige, maar vakleerling op baie stadium. En ag, dan het hulle my uitgestuur om hondebene op te gaan tel en dan het hulle die bene verkoop vir meel. Hulle, ek dink hulle het meel van dit gemaak op. So dit het ook swaar gegaan? Ja, dit was nie, ons het nie 'n ryk lewe gehad wat ons bederf het nie. En jou ma het met honde geboer? Ja, wolfhonde en ag, hulle het ook hoenders gehad wat baie snaaks was. My pa het eendag, jy weet nou is dit hoenderhane en nou sulke groot hoenderhane. Het dit vir my groot gelyk soos kalkoene. En ek gaan in die hoender, ek gaan gee hulle kos. En die een hond spring op en hy skop my. En my pa sê, seun, slaan hom. En daar begin ek boks en ek slaan hom teen die kop raak en daar is die hoender onderste bo. Dit was my eerste uitklophou. Maar ook as gevolg van dat jy skaam en teruggetrok is, weet ek jou pa het jou self omgekoop om te begin boks. Is dit 'n ware storie? Ja, hy het my 'n kroon, ek kan nie onthou hoe 'n kroon lyk nie, maar hy het vir my per week 'n kroon gegee. Maar jy het ook woes geoefen. Dit klink vir my vas as seentjie vroeg in die oggend op. Daar was 'n hele ritueel gewees, nê? Ja.
My pa voor hy werk toe is, hy het my waarschijnlijk 5 uur wakker gemaakt. Dan het hy my 8 keer om die blok laat aardklip, wat waarschijnlijk, sê maar, amper 1 kilo was. En die rest van die dag dan, dan sê my school toe en dan verder met die oefening? School toe, en dan het ek in die aand teruggekom. Die gym was teen aan ons huis gebouw. En selfs in die school maaikies nou, of nie maaikies, maar school, in my school, het van die seuns ook daar begin boks. Als wat ek gelees het, want ek vind nie rarig een vreselike jongmenslewe gehad, jy het wel iemand baie speciaals ontmoet op ouderdom van 16. En dis jou vrou. Ja. Man, hulle buurman het na my toe gekom en sê, daar is 'n meisiekind wat my wil ontmoet. Jong meisie, en ek het vir hom gevra, is dit 'n mooi meisie om nie? En hy sê, baie prachtig. Ek sê, nee, dan wil ek haar ontmoet. En soos ek kan onthou, het sy die woensdag daar aangekom, en sy was so opgewonde om my te ontmoet. Sy het sommer na my toe gekom met die mini en my kom groet. Toe ek nou so opkyk en sy staan hier achter my, toe kyk ek van haar voete tot in die hemel. Ek kon alles mooi sien. En hoeveel jaar is dit nou later? Dit was in 77. Jy het ook terwyl jy oor see geblei. Jy het mens geblei. Dit is allemaal met wie ek gepraat het en wat by ek gehoor. Jy het bijvoorbeeld ook 2 maal een week het jy huis toe gebel. Maar nie om met Rina te praat nie. Nie om met die kinders te praat nie. Om met wie te praat. Met my hondjie Wendy. En ek is baie lief vir diere. Hulle is onskuldig. Hulle is altyd, hulle is lief vir jou. Is oprechte liefde. So, dit is 'n baie klein haartjie, nee? Ja, ja, ek kan traan in my oor kry. Buiten vir die sensasie waarvoor Gerry Coetzee op die internasionale verhoog gesorg het met die vinnige voete en eister regter, het hy hoofopskrifte gehaal met sy gevegte teen die Bek van Boomstraat, oftewel Kali Knoetse en Mike Skutte, ook bekend as die Tank. Dit is ook in geskiedenis geskryf dat jy in een van die vuilste gevegte ooit betrokke was met Mike Skutte. Ja, dit was een geveg om lewe en dood. Ek het vir Mike in die eerste of tweede rond, ek is seker af van dit is die eerste ronde, toe noem ek aan hom, toe sy by mekaar kom, en ons val vast, toe sê ek van, ach, jy afrigter is hy nou nie kryd, hy kan jy nie help nie. Toe natuurlijk Ellen Tewiel. En skielik het hy net ontplof. En hy het al hoe willer geraak. En jy weet, daar was koppe, daar was kniegskoppe, daar was kopstampe, daar was ellenboe en hy was als betrokke. Ek het so rukkie terug by Kali Knoetse gaan kuier. Ok, my vriend. Jou vriend. En hy sê vir my, hy is 'n baie beter bokser as Gerry Coetzee. Ja, hy is waarskynlik reg, dis hoekom hy die wêreldtitel gewen het. Goed, sit hom op sy plek dan, Gerry. Maar Kali praat nogal baie, nee. Ja, hy kan lekker gesels, Kali is baie intelligent. Maar jy het ook ergens in die media, dalk in die media verkeerd het gesê, maar het jy gesê Kali met 'n bril kry op die stadion? Ja, hy moes 2 brille kry, want hy baie wind geslaan. Hy slaan mis en dan kry hy verkoue, al die wind wat daar na kom. Ek het nou net die besluit, die volgende onderhoud gaan ek, jy en Kali saam doen. Ok. Maar ek kan in die middel sit. Gerry is pas terug vanaf Los Angeles, waar hy 'n Hollywood and African Prestigious Award in ontvangs geneem het. Hierdie eksklusiewe toekenning vereer persone wat buitengewone prestasies tydens hulle loopbane behaal het. Die aand self was 'n wonderlike aand. Ek is die eerste sportsman. Dit is meer akteurs wat hierdie toekennings kry. En die mense het my basies anders te hanteer as die akteur self. Dit is of hulle meer oor my gevegte ken, meer oor my werklike lewe ken, wanneer ek verloor het, wanneer ek gewen het, wanneer ek goed gelyk het.
Ek moes ook paar toesprake maak wat my senuwee agter gehad het, maar ek moet daarom sê, ek het mense gekry as my hande geklap het. En ek kon nie geloof kry die toekenning nie. Daar is in al die sport hoor mense gedurig van die geknoeierij en dinge. Was dit in jou tyd ook so gewees? Politiek gewys, politiek ja. Jy weet, hulle het my geforceer. Die boksspeler had om met 'n gebreekte duim teen Page te boks. Ek was ingespuit en ek het aan die slaap geraak en hulle het my hande verbind en my glas aangetrek. En toe het hulle my wakker geruk vir die geveg. En dis hoe ek in die Page geveg ingegaan het. Dit is natuurlik moeilik as mens verloor ook. Hoe het jy dit hanteer? Dit was afhangende van wie jy geboks het. Nou, ek het nie teen swak ouens ooit verloor nie. En ek kon nie dit hanteer nie, want my hart was daar vir die ondersteuners. Ek was so teleurgesteld dat ek het amper selfmoord oorweeg. Ek kon nou niemand kyk wat van die publiek miskien, ek kon ook nie met hulle praat nie. Min mense weet dat Gerry Coetzee om as 'n tandtegnikus bekwam het, voordat hy besluit het om 'n loopbaan van sy eystervuis te maak. So min dat het hom amper in 'n lelike benadie laat beland het. Ek het my laboratorium gehad, ek het met 8 tandartse gewerk en toe het die man van die Dental Council, die chairman of CEO, die omgekom en hy wil my diploma sien. En ek sê, ek het nie, maar ek het julle geskakel en gesê, ek maak oop. Ons is 3 keer in die hof, ek het al 3 keer die saak gewen, ek het my diploma verloor in die VSA. Ons het hulle vir 5 jaar geskakel en gesê, man, ek het my toetse deurgekom, ek het my diploma gehad en hulle het niks daarin gedoen nie. Toe het ek nou natuurlik al die bewyse gekry en ek het dit vir hulle gestuur en hulle het my diploma gestuur en toe vra ek hulle, kan ek nou oopmaak? Toe sê hulle, nee, jy kan nie nou 'n laboratorium oopmaak nie. Jy moet eers jou eksamen kom oorskryf. En toe doen jy dit? Nee, het is nie vir my die moeite werd nie. Ek geniet die werk ontzettend. Ek bedoel, dit hou my besig, ek sit. En ek glo my werk is baie netjies. Doen jy dit nog steeds of het jy nou amptelik afgedoen? Nee, ach, na hulle met hulle probleme en goeders wat hulle sê, ek moet nou terugkom universiteit toe en dan my ambagbasis oordoen. Het het my moed gebreek. Is daar enige iets waarover Gerry Coetzee spyt is, wat in sy lewe gedoen het, wat hy anders sou wil doen? Dis 'n moeilike vraag. Ek is in geheel gelukkig met my lewe. Ek geniet my kinders, hulle is by my. Ek geniet my kleinkinders, hulle is by my. Ek geniet die lewe. Gerry Coetzee, 'n stil man met inbors, 'n geliefde man in Suid-Afrika. Hy is wie hy is. Geen aanstellerigheid of belangrikheid nie. 'n Groot man met 'n klein hartjie. Gerry, mag die jare wat kom saam met jou familie en troeteldiere jou met vreugde vul en pure geluk jou 'n skone uitklop hou gee.